Welkom bij ons Pasen tot Pinkster thuisretreat. Vandaag is maandag 4 mei en die tekstgedeelte wat ons samen gaan lees kom uit Exodus 3. Daar's twee vrae wat mense dikwijls in krisistye vra. Wie is ek? En wie is God? Die volgende paar dagen gaan ons met tekstgedeeltes bezig wees wat ons vooral met die vraag dalk kan helpen. Ik wil jou graag nooi om jou Bijbel op te maken bij Exodus 3, jou notaboek en pen bij jou te hou, en as jy wil, kan jy gerus vir jou 'n kers aansteek. Ek nooi dan graag om eers saam met my stil te word en doelbewust te draai na Godse teenwoordigheid by ons en in ons. Ek is hier, Here. Gebruik hierdie oomblik om vir die Here te sê wat jou hier wees beteken. Waar dit is, hoe dit lyk, hoe dit voel, wat dit vir jou beteken. Ek is hier, Here. U is hier, Here. Fokus nou doelbewus op God wat by jou is. En nou met liefde en genade na jou kyk. U is hier, Here. Ons is hier saam, Here. Dink na oor jou hier wees en wat het beteken dat die God van liefde en genade saam met jou, in jou hier wees is. Ons is hier saam, Here. Amen. Exodus 3 vers 1. Moses het die klein vee van sy skoonpa Jethro, 'n priester van Midian, opgepas. Hy het die klein vee diep die woestyn ingejaag, totdat hy by Horeb die berg van God gekom het. Toe verskyn die engel van die Here aan hom in 'n vlam binne in 'n doringbos. Terwyl hy kyk, sien hy dat die doringbos aanhou brand, maar nie uitbrand nie. En Moses sê vir homself, ek wil tog 'n bietjie nader gaan om hierdie wonderlike verskynsel te bekyk. Waarom brand die doringbos dan nie uit nie? Toe die Here sien dat hy nader kom om te kyk, roep God na hom uit die doringbos. Moses, Moses, en hy antwoord, hier is ek. Die Here sê toe vir hom, moenie nog nader kom nie, trek uit jou skoene, want die plek waarop jy staan is gewyde grond. Verder sê hy, ek is die God van jou voorvaders, die God van Abraham, die God van Isaac, die God van Jakob. Toe maak Moses sy gesig toe, want hy was bang om na God te kyk. Die gesprek gaan dan van vers 7 af aan, waar die Here dan vir hom sê dat hy die ellende van sy volk in Egypte gesien het en dat hy hulle nou wil daarvan wil verlos. En dan gaan die gesprek aan in vers 10. As God vir Moses sê, daarom stuur ek jou na die farao toe, sodat jy my volk, die Israeliete, uit Egypte kan bevry. Toe sê Moses vir God, wie is ek? Nou hoor ons die vraag, wie is ek? Wie is ek dat ek het by die farao sou waag, en dat ek die Israeliete uit Egypte sou bevry. God het Moses geantwoord,
Ek sal by jou wees en die bewys dat ek jou gestuur het, sal dit wees. Wanneer jy die volk uit Egypte bevry het, sal jylle my by hierdie berg aanbid. Daarna sê Moses vir God, sê nou maar ek kom by die Israeliete en ek sê vir hulle, die God van jylle voorvaders het my na jylle toe gestuur en hulle vraag vir my, wat is sy naam? Wat moet ek dan vir hulle sê? Hier hoor ons die vraag, wie is God? Toe sê God vir Moses, ek is wat ek is. Jy moet vir die Israeliete sê, ek is, het my na julle toe gestuur. Hierdie ontmoeting tussen God en Moses, waarvan ons lees in Exodus 3, is 'n besonderse ontmoeting. Ek wil kortliks twee goed uitwys in die gedeelte. God roep vir Moses hier op sy naam, wat vir ons wys dat hy vir Moses persoonlik ken. Wat ons moet onthou is dat Moses op die stadium eintlik vreemdeling was, onseker oor homself was, vlugteling was, gesukkel het met sy eie identiteit. Hy het gevlug uit Egipte nadat hy 'n soldaat doodgemaak het wat 'n Israeliet geslaan het. Hy het gedink hy is die prins van Egipte en hier ontdek hy dis nie wie hy ooit was nie. Hy vlug na Midian en daar probeer hy tussen 'n klomp nuwe mense weer mens word. Vra hy waarskynlik die hele tyd die vraag, wie is ek? Wie is ek? En daar in die woestyn, terwyl hy skape opgepas het, gebeur hierdie gebeurtenis, waar God vir Moses ontmoet. En dan sê hy vir Moses interessante ding, hy sê vir hom trek uit jou skoene. Wat ons hier moet onthou, die tradisie van destyds, was het so dat skoene of sandale wat mense gedra het, se binnensole was die plek gewees waar hulle boek gehou het van hulle besittings. Hoeveel beeste jy het, hoeveel skape jy het, so in jou binnensole het jy boek gehou van wat jy het. Dit het op 'n manier vir jou uitgewys hoe ryk jy is of hoe arm jy is, wat jou suksesse was. Op hierdie stadium het Moses nie veel besit nie. Hy werk vir sy skoonpa Jethro. Hy het nie 'n CV gehad waarop hy baie trots was nie. Waar hy te sê, daar was eerder tekortkoming en foute, wat waarskynlik in sy binnensole geskryf moes word. Dit maak hierdie so indrukwekkende oomblik. As God vir Moses op sy naam roep, sê hy vir hom eintlik, ek ken jou Moses, maar weet jy wat, trek uit jou skoene. Vir my maak het nie saak wat op jou CV staan nie. Hy maak het nie saak wat jou besit is of wat jou tekortkoming is nie. Ek roep jou op jou naam. Ek ken jou. Jy is myne. Die gesprek gaan voort. En Moses is nie net besig met homself, met wie is ek nie. As God hom dan stuur terug na Egipte doen, dan vra hy vir God, maar wie is u? Wie moet ek sê, wie stuur my? Dan interessant in God se antwoord, sê hy vir hom, ek is die God waarvan jy gehoor het. Ek is die God van jou voorvaders, van Abraham en van Isaac en van Jakob. Ek is daai persoonlike God, wat met jou en jou mense, 'n baie lang pad al stap. Ek is die God wat my aan julle verbind het. Ek is die God van die verbond. Dit is wie ek is. Jy kan dit maar vertrou, ek is 'n persoonlike God. Dan gaan hy voort om te sê, ek is ook die onuitspreeklike God. Destyds is God aangespreek as Jahwe, wat eintlik maar 'n naam was wat nie uitgespreek kan word nie. So God sê vir hom, ek is ook die onuitspreeklike, ek is ook meer, ek is ook anders as wat jy ooit gedink het wie ek is, Moses. Moet my nie in 'n boksie vashou nie, ek is meer. Moses worstel met die vraag, wie is ek? En wie is God? Kan ek jou nooi om in hierdie tyd van stilte vir 'n oomblik na te dink, wie is jy?
vandag te hoor hoe God jou op jou naam roep. As waar vir jou ook sê, trek uit jou skoene. Vir my is het nie belangrik wat op jou CV staan nie. Vir my is het nie belangrik wat jy bereik het of wat jy nog nie bereik het nie. Of wat jy al gedoen het of wat jy nog nie gedoen het nie. Ek ken jou op jou naam, ek kies jou en ek het jou lief. Hoe laat het jou voel? En hoe sou jy vandag hierop wil reageer? Wie is God vir jou? Miskien kan jy baie spesifiek nadink oor wie God al in die verlede vir jou was. Hoe jy God persoonlik ken. Die ontmoeting tussen God en Moses, dink ek, wil ons help om te verstaan. God ken ons persoonlik en hy wil persoonlik geken word. Hy wil hê ons moet hom vertrou. Maar hoor hoe God ook vir jou in hierdie teksgedeelte wil kom sê. Ek is baie meer as wat jy of enig iemand ooit van my sal kan maak of van my sal besef. Hoe laat dit jou voel? En hoe sal jy vandag hierop wil reageer? Ek nooi jou dan graag om die tyd van gebed saam met my af te sluit met die Onse Vader gebed. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil ook op die aarde geskied net soos in die hemel. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons ons oortredings, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. En laat ons nie in die versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose. Van U behoort die koninkryk, die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen.